Goeiemôre aan julle almal. Dis heerlik hier by ons in St. Helena Bay. Hoewel ons het in die laaste paar dae 'n hele paar mense wat familie verloor het aan die COVID en ook om ander redes. En ek wil regtig vra dat jy sal dink aan die families. Daar so 4 gesinne wat deur die dood geraak is by ons in die gemeente in kwessie van 4 dae. So bid asseblief in hierdie tyd. Die res van die afkondigings sal jy sommer daar op die afkondiging op die blaadjie kry as jy dit vir jy kom op die WhatsApp groepe. Waai bietjie vir mekaar. Ek weet ons is nou so op die internet, maar laat jy daarom vir mekaar hallo sê. Hallo aan almal. Kom ons maak die oë toe en dan draai ons na die Here toe. Here, dankie dat ons op hierdie mooi môre U kan aanbid as ons God. As die een wat vir ons lief is en die een wat vir ons sorg, die een na wie toe ons kan draai, die een wat ons vashou, ook in tyd van krisis. Here, al hou ons nou kerk weer so met 'n leë kerk, weet ons, is daar mense wat U woord hoor. Dankie vir die internet en al die tegnologie waarmee ons tog by mekaar kan uitkom. Ek wil bid, Here, dat U ons sal bewaar en beskerm en Here, dat U sal voorsien aan elkeen van ons. Here, nou is ons in afwagting op U woord en ons wil bid, Here, dat U self met ons sal praat en dat ons U stem sal hoor, Here. Aan U kom toe die eer in Jesus se naam. Amen. Ons gaan 'n gedeelte lees uit Lukas hoofstuk 13. Nou, dit is 'n gedeelte wat ek nou nogal 'n bietjie oor gewonder het, want ek het aanvanklik nie beplan om daaroor iets te sê nie. Ek het eintlik met die oud-president Zuma se hele hofstories en al die dinge gedink om 'n bietjie te kyk in die skrif daaroor, en toe het ek na Lukas 12 toe, vers 57 tot 59, wat daar nou praat oor hofsaake en die goed, het ek daarna gekyk en toe lees ek verder, en so baie keer gebeur in die verlede, dan kom jy op die teks af en dan weet jy die Here praat. Die Bybel is die lewende woord van God. God praat deur hierdie boek, met my en met jou, en ek hoop jy hoor nou vanmôre as jy hierdie gedeelte lees uit Lukas 13 vanaf vers 1. Juis in daardie tyd het mense vir Jesus kom vertel van die Galileërs vir wie Pilatus laat doodmaak het, waar hulle besig was om hulle offerdiere te slag. Toe antwoord Jesus hulle: Dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs, omdat dit met hulle gebeur het? Nee, sê ek vir julle. Maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Of daardie 18 wat dood is toe die toring van Siloam op hulle ineengestort het, dink julle dat hulle skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee, sê ek vir julle. Maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Ons lees net tot daar. Die teksgedeelte bring ons by die eeueoue vraag, ons noem dit in die teologie die teodisee vraag, die vraag hoekom? Hoekom gebeur dit met my? Hoekom gebeur slegte goed? Hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Hoekom val die torings om? Hoekom word mense doodgemaak? Hoekom is daar doodslag? Hoekom het die toring van Siloam omgeval? En dan ook, hoekom het die coronavirus oor ons gekom? Hoekom is daar van my familie dood? Hoekom is daar geweld? Hoekom is daar ongelukkigheid? Hoekom? Hoekom is daar dood? Ons soek 'n rede. En ons vra tereg ook na 'n rede. Die probleem is net, ons soek altyd 'n metafisiese rede, 'n rede buite hierdie bestaan, 'n rede agter dit alles. Ons soek 'n rede by God. En ons vra vir God, waarom?
Sit daar iets agter hierdie gebeure? Is daar een of ander plan? Is daar een of ander sameswering? Ons praat deesdae baie van conspiracy theories. Is daar een of ander mag? Dalk die bose? Is dit dalk die sonde? Soos in hierdie teks. Ons soek 'n rede, ons krap en ons hou daarvan om al hoe dieper te krap. Terwyl in hierdie geval, wat ons hiervan gelees het, was dit heel moontlik maar net 'n politieke ding. Pilatus was die goewerneur wat aangestel is deur die keiser van Rome, en die keiser van Rome in die tyd van Jesus het beveel dat daar niemand anders aanbid moet word behalwe die keiser nie. En toe hierdie klomp Galileërs dan nou offerande bring aan hulle God, is hulle doodgemaak. Die rede is polities gewees. Niks meer as dit nie. En heel moontlik die toring van Siloam was maar net swak bouwerk. Onthou, in daardie tyd het hulle met klei en klippe en goed gebou. Goed het maklik omgeval. En die virusse wat ons nou het, wat is die rede? Waar kom die ding vandaan? Ons soek magte wat dit veroorsaak het, dalk die Chinese en allerlei goed. Ons het allerlei conspiracy theories, maar eintlik is virusse niks niets nie. 'n Virus is 'n ding wat net soos leeu's en haie en muskiete deel is van hierdie skepping. En net soos haie en leeu's en muskiete byt hulle. Ons wêreld is nie perfek nie. Ons wêreld is vol muskiete en goeters wat byt, en kanker en geweld, en volke wat nie van mekaar hou nie, en gewelddadige mense. Ons in Suid-Afrika het baie sulkes. Eintlik is daar niks agter hierdie ding nie. Niks nie. Daar is nie 'n dieper betekenis nie. Daar's nie een of ander ding wat ons gedoen het wat dit veroorsaak het nie. Iemand het nou die dag vir my gesê dat die COVID-19 virus het gekom oor besluite wat die NG Kerk geneem het. Ons kerk het dan die hele wêreld beïnvloed, nê? Jesus sê in vers 3, nee, sê ek vir julle. Hy sê dit dan later weer in die laaste vers 5. Nee, sê ek vir julle. Daai nee, sê ek vir julle, is 'n dubbele nee. Ek sê dit, dat jy dit moet hoor. Nee. Daar is nie 'n ding agter hierdie goed nie. Dis 'n dubbele nee. Ek hoop dis vir jou duidelik. Daar is nie conspiracy theories nie. Daar's niks agter dit nie. Dis asof Jesus amper vies raak vir hierdie ouens se vraag oor die sonde agter die Siloam tempel, Siloam toring en die ding met Pilatus. Dis asof Jesus amper vies raak en vir hulle sê, hou op hierdie twak glo. Nee man. Nee. As jy dan dieper soek, sê Jesus. As jy dan iets dieper, iets agter die werklikheid soek, sê hy 2 keer in hierdie teksgedeelte, bekeer jou. Bekeer jou. Dis waar die diepte lê. Bekeer julle. Draai. Dit beteken, jy moet 'n ander pad loop, anders dink. Draai jou. Die Griekse woord metanoia beteken om te draai. Draai jou na Jesus toe. Jy as Christen behoort te weet, dis wat dit beteken. Bekering beteken om te draai na Jesus toe, om hom te volg. Na hom toe wat alles gee. Sy lewe vir jou gee aan die kruis. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gegee het, sodat
elkeen, ook jy as jy in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die lewe kan hê. Draai na hom toe. Draai na hom toe. Hy wat omgee, lief het, so lief het hy jou. In Johannes 11 vers 20 sê hy, wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. Hoor jy, dit vat nie die dood weg nie. Die dood is deel van hierdie wêreld. Dit vat nie die muskiete weg nie. Hulle byt steeds. Jou geloof het niks te maak met hierdie virusding nie. En met die muskiete en die haie en die torings van Siloam nie. Jou geloof is of jy Jesus volg in hierdie wêreld. In hierdie wêreld met al sy dinge. Dis of jy na hom toe draai. Dis waar die diepte lê. As daar dan iets is wat agter die goed is, dan is dit dat jy moet draai, bekeer na Jesus toe. Dat jy agter hom aan moet loop. En dit beteken dat jy hom volg. Dat jy ook soos hy moet wees. Ook moet lief hê. Ook jou hande moet uitsteek. Hou op om hierdie twak te glo. Begin lief hê. Nou met die enstof wat daar is daar net soveel van hierdie goed wat mense praat, asof daar een of ander bose mag is agter die enstof. Jong, as die muskiete jou byt, dan kry jy doem en jy spuit die muskiete. As die virus hier is, dan kry jy die enstof, dis so eenvoudig soos dit. Daar's geen magte agter dit nie, niks nie. Nee, sê Jesus. Volg liewers vir Jesus en wees lief. En juist daarom sê ek vir jou, omdat ek jou lief het, omdat ek as dominee my gemeente lief het en elkeen wat dalk hier luister, kryf jou die enstof, want ek wil nie hê jy moet siek raak en doodgaan nie. Asseblief, glo in die Here Jesus, draai na hom toe en hy dra vir jou. Kom ons sê vir hom dankie. Here, baie dankie dat U vir ons goed is. Dankie dat U ons Here is en dat ons na U toe kan draai in hierdie krisistyd ook. Ja, Here, ons lewe in 'n stikkende wêreld, vol geweld en pyn en swaar kry en virusse en gevaar. Maar Here, dankie dat ons kan weet dat selfs al kom die dood, het ons die lewe in Christus Jesus. Help ons om U te volg in hierdie wêreld en daarom lief te hê vir mekaar en om te gee. Help ons om U te dien, Here, ten spyte van al hierdie dinge. Help ons om nie allerhande onwaarhede te glo nie, maar te glo in U, die Here ons God. Aan U kom toe die lof en die eer en die aanbidding in Jesus se naam. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Gees met ons elkeen wees en bly. Amen. When all foundations have been shaken, when I'm left standing in the dark, and all I feel is my heart breaking, you're still reigning, you're still God. And when it feels all hope has faded, the heavy questions hit so hard, my soul may feel forsaken, you still reign and you're still God. Though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart, and this one truth
story. You still reign and you're still God. I will declare that you are with me. Your voices whisper that you're not. You'll never leave me nor forsake me. 'Cause you still reign and you're still God. Though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart. And this one truth will be my story. You still reign and you're still God. Though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart. And this one truth will be my story. You still reign and you're still God. When my enemies surround me, I'll trust the victory of your cross and fix my eyes upon you, Jesus.